Ek groet almal in daardie wonderlike naam van Jesus Christus, ons Here. Baie baie welkom in ons groepie Hart tot Hart en baie dankie dat ek weer vandag saam met jou kan kuier in hierdie groepie en die naam van die Here saam met jou groot maak en die Here saam met jou kan aanbid. Wonderlike voorreg om op hierdie dag die naam van Jesus Christus te kan bely as die enigste weg, die waarheid en die lewe. Baie wonderlik om vandag ons Vader te kan erken as die Almagtige, die een wat was, wat is en sal wees tot in alle ewigheid toe. Baie, baie dankie vir elkeen se liefde, ondersteuning en gebede. Ek het nie gebedsversoeke ontvang per se nie. As ek het ontvang het, het ek het weer misgekyk. Dan vraag ek om verskoning en dan vraag ek dat julle my weer sal herinner. Dan bid ons oor daardie versoeke. Daar is so baie WhatsApps wat deurkom en dan mis ek baie keer. En dis hoekom ek vra dat ons hierdie WhatsApp nommer 072-409-1885 net sal gebruik vir gebedsversoeke van Hart tot Hart se kant af en al ons vriende en vriendinne wat saam met ons kuier en na ons stem luister. Wat 'n voorreg om vandag weer saam te wees. Ek het 'n foto van Anet Skemper se man ontvang. Hy lyk nie goed nie. Dit is water en sy voete bars oop van die water en hy kan op sy voete staan nie. Ons gaan weer vandag die Here aanroep vir genade ook in sy lewe en vir elke ander een wat krank is. Ek hoor nou ewe skielik weer baie mense wat COVID-19 het en baie mense is nou weer onderworpe aan hierdie virus en hy hardloop rond en hy maak oralste mense siek. En ons wil sommer bid vir almal wat hierdie virus onderlede het en dat die Here ons werklik waar sal bewaar in hierdie uur waarin ons is. Maar Hart tot Hart, kom ons bid. Ons bid vir Anet, ons bid vir haar man, ons bid vir elke ander een, ons bid weer vir Ina Koetsen. Haar man word nou, as ek reg onthou, Dinsdag ter aarde bestel en ons wil vra dat die Here ook daar sal onderskraag en ondersteun en dat die Here ook hulle sal help. Kom ons bid saam Hart tot Hart voordat ek 'n kort woord met jou gaan deel in die naam van die Here. Vader, baie baie dankie vir hierdie wonderlike genade wat ons ontvang het om weer vandag by mekaar te wees. Baie dankie Here vir u liefde en u krag wat geopenbaar word deur die woord bediening. Baie dankie Here dat ons 'n deur het waar ons kan ingaan en uitgaan. Dankie dat daar bloed is wat my toelaat om vandag in u direkte teenwoordigheid te mag staan, u te aanbid en te vra na my begeerte. Here, u weet nou, u is ons begeerte en daarom weet ons dat as u ons begeerte is, is alles tot ons beskikking, want u is ons God. Vader, ons wil bid vir Anet, vir haar man in die naam van Jesus. Ons wil bid vir Ina, vir vertroosting en krag. Ons wil bid, Here, vir elke een wat COVID-19 onderlede het. Here, ons wil vra dat die hand van die Here, Here, op elkeen van ons sal wees en dat die ons sal bewaar. Ons wil bid vir elke persoon wat oulik voel en siek voel en nie lekker voel nie. Ons wil bid vir elkeen wat in hierdie oomblikke, Here, alleen voel en eensaam is. Ek wil bid dat God's genade oor elkeen sal wees. Vader, help ons in hierdie dag om u naam groot te maak. Help ons in hierdie dag om hierdie dag te heilig aan die Here, ons lewe te heilig en die Here Jesus lief te hê met alles wat binne in ons is. Vader, baie dankie vir Hart tot Hart en hierdie medium wat ons kan gebruik om die Here se aangesig te kan soek in die naam van Jesus. Word verheerlik in alles wat ons doen en sê, is my kinderlike gebed in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Goeiedag julle. Lekker om saam met julle te wees. Wonderlik. En dis vir my 'n voorreg. Ek wil jou 'n vraag vra. Daar waar jy nou is. Ek wil jou vinnig vra, jy moet vinnig antwoord. Wie is nou saam met jou daar waar jy is? Ja, daar waar jy nou is. Wie is saam met jou? Is dit jou man wat by jou is? Is dit ouma of oupa wat by jou is? Jou kinders by jou? Is jou vrou of jou man by jou? Wie is daar by jou op die oomblik? Wie is daar by jou? Baie van ons sou nie geantwoord het en gesê het, die Here is met my nie. Baie van ons
sou dalk gesê het, mis my man is hier by my, my kinders is by my, en oupas en oumas by my, en my familie is by my, en ek is hier by die werk saam met 'n kollega, ek is in die hospitaal, en my vrou kuier by my, of my man kuier by my. Maar hoeveel van ons het oombliklik geweet om te antwoord, God is met my. God is by my. En ja, as jy geraai het dat ek vandag met jou gaan praat oor die penning van goddelike bewustheid, dan is jy heeltemal reg. Ons het die afgelope tyd heerlik gekyk rondom die penning van gebed. En ons het nou gesien dat ons deur middel van gebed mense se lewens baie kragtig en positief kan beïnvloed. En ons het weer eens gesien dat ons gebede mense se lewe totaal en al kan verander. Ons leef in 'n land wat mense nodig het dat daar vir hulle gebid moet word in verhouding met die Here, in vennootskap met die Almagtige, in die wil van God, in die woord en deur die woord van God, omrede van die woord van God. Die belofte, die oorwinning van Jesus wat hy by die kruis behaal het, is vir ons behaal. So ek en jy kan in daardie oorwinning wandel en lewe en optree. En vandag wil ek net te kort en kragtig 'n paar oomblikke met jou praat oor God bewustheid. God bewustheid. Weet jy wat, kind van die Here, ek hoor daagliks en dalk ek is ook skuldig daaraan. Dat ons vir mense sal sê, weet jy, die hel is los op aarde. Waar ons vir mense sal sê, die duivel loop rond hierso. Dat ons vir mense sal sê, ja, die duivel het weer my dit en dit laat doen. Ons is so Satan bewus. Ons leef in 'n gemeenskap wat Satan bewus is. Alles, as jy met hulle praat, ja, jong, die Satan, ja, die hel is los, ja, en dit is die kommunikasie en die gesprekke wat mense voer. Hulle is so duivelbewus. Hulle skop 'n duivel agter elke bossie uit. As hulle iets sien, duivel. As hulle iets hoor, duivel. As hulle iets praat, duivel. Hulle is so Satan en duivelbewus. Dit is eintlik skrikwekkend. Maar ek wil vandag na jou toe kom en vir jou sê, ten spyte van Suid-Afrika, ten spyte van die wêreld, ten spyte van die omstandigheid waarin ek en jy onsself bevind, ten spyte van alles wat ons deurgaan en meemaak, ten spyte van die vervolging, ten spyte van al hierdie dinge, is dit nodig vir ek en jou om God bewus te word. God bewus. Ons moet die penning van God bewustheid terugkry in ons lewe. Ons moet besef dat God is 24/7 in ons teenwoordigheid, in ons geselskappe, in ons slaapkamer, waar ons beweeg, daar is die Here. God het 'n belofte gemaak. Jesus het gesê, Matteus 28, en ek lees sommer vanaf vers 18, want dit is kragtig. Hy het gesê, en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dan kom die belofte deur. En dis waaroor ek met jou wil praat. Hierdie penning. Hy sê, kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Jesus maak 'n belofte en hy sê ek is met julle tot aan die volleinding van hierdie wêreld. Godbewustheid. God is met my. Die Here is in my. Die Here is by my. Godbewustheid. En ek wil vir jou vandag sê, as ek en jy meer Godbewus word, en ons word bewus van die feit dat die Here met ons is, sal ons so versigtig wees om te praat en te sê en op te tree, soos jy nog nooit in jou lewe gesien het nie. Want die teenwoordigheid van die Here hou jou in plek. Die teenwoordigheid van die Here
hou jou oprigting. Die teenwoordigheid van die Here hou jou heilig. Is dit nie waar nie? Jesus beloof in Johannes 14, 16. Hy sê, ek sal die Vader bid en hy sal julle ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Groter is hy wie in my is dan hy wie in die wêreld is. In Johannes 4, 4. En ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, kom ek en jy raak God bewus. Kom ons raak bewus van die feit dat God met ons is. Dat die Here ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat nie. Die Bybel leer my in Hebreërs 13 en ek lees sommer vanaf vers 1 af want dit is vir my so gepas en mooi en pragtig en kragtig. Die broederliefde moet bly. Ons het ons daai penning ontdek weer. Ons is nou weer lief vir mekaar. Amen. Ek hoop so. Vergeet die gasvryheid nie, want daardeur het sommige sonder om dit te weet engele as gaste geherberg. Dis 'n wonderlike vers daai. Dink aan die gevangenes asof hulle julle medegevangenes is en die wat mishandel word as mense wat self ook 'n liggaam het. Wonderlike instruksies hier van die Heilige Gees. Laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees en die bed onbesmet, want God sal hoereerders en egbrekers oordeel. Nou vers 5, dis die vers waaroor ek met jou wil praat. Wel, die laaste gedeelte. Julle gedrag moet vry van geldgierigheid wees. Wees tevrede met wat julle het. En hier is die sleutel tot geluk en blydskap. Paulus was ver genoeg in die omstandigheid waarin hy homself bevind het. Ek weet nie of julle dit kan onthou nie. En ek gaan dit nou sommer vir jou lees en uit die Bybel uithaal, want baie mense quoteer daai spesifieke vers so buite konteks dat dit nou nie eens meer snaaks is nie. Hulle quoteer daai vers en hulle het nie idee eintlik wat hulle sê nie. Die apostel Paulus is my voorbeeld. Is hy nie my voorbeeld nie, hy is. Hy het gesê, wees my navolger soos ek het van Christus is. Kom ons kyk wat skryf die apostel Paulus met betrekking tot Hebreërs 13 vers 5. Hy sê, wees tevrede met wat jy het. Kom ek lees in daai vers nie klaar, dan is ons klaar met hom. Hy sê, wees tevrede met wat jy het, want hy, dis die Here het gesê, ek sal julle nooit begewe en julle nooit verlaat nie. Godbewustheid. Die Here is my. By my. God lei my. Ek word gelei deur die Heilige Gees. Is dit nie wonderlik om dit te weet nie? Maar kom ek behandel net gou-gou Filippense 4 met jou. Ek lees van vers 10. Verskoon my, my stem is ook nie heeltemal mooi vandag nie en ek vra om verskoning daarvoor, maar ek kan ook nou nie omdat my stem nie reg klink nie die boodskap stuur nie. Ek moet hom stuur. Hy sê ek my grootliks verbly in die Here dat julle nou eintlik weer opgeleef het om aan my belange te dink waarin julle ook gedink het, maar julle het nie die geleentheid gehad nie. Paulus skryf aan die Filippense sê vir hulle baie dankie dat julle nou weer opgeleef het om aan my behoefte ook te kan aan dink. Hy sê, ek weet julle het aan my gedink, maar julle het net nie geleentheid gehad om dit wat julle aan my gedink het, om vir my te stuur, vir my te stuur nie. Dan sê hy in vers 11, nie dat ek dit uit gebrek sê nie. Hoor nou mooi die woorde van die apostel. Nie dat ek dit uit gebrek sê nie, want ek het geleer. Nou, ek wil net iets onder jou aandag bring, hy sê. Hy ontken nie dat hy gebrek het nie. Hy ontken dit nie. Maar hy sê, nie dat ek het uit gebrek sê nie. Met ander woorde, hy sê nie dit omdat hy nou gebrek ly nie. Hy sê dit nie so nie. Maar hoor, wat sê hy? Hy sê, ek het geleer om ver genoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Hy sê so. Ek is tevrede met die omstandigheid. As ek in die tronk sit, is dit goed so. As ek kos het, is dit goed so. As ek klere kry, is dit goed so. As ek nie kry nie, is dit so. As ek 'n kombers het, is dit so. As ek nie een het nie, is dit so. Hy sê, met die omstandighede waarin ek is, ek weet om vernederd te word. Ek weet ook om oorvloed te hê. In alle geopsig, in alle dinge, is ek onderrig. Om versadig te word,
sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. En dan die mees misgekwoteerde skrif in die Bybel. Dan staan daar, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Ek kan nie hierdie vers 13 losmaak vanaf vers 10 af nie. Kan nie. Dan quoteer ek vers 13 totaal en al buite konteks. Nou gebruik mense hierdie skrifie om te sê, man, ek gaan uit die kommerits hardloop, want ek is tot alles in staat. Dit het niks met die kommerits uit te waai nie. Dit het niks met die kommerits uit te waai nie. Niks nie. Waaroor sê Paulus, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Oor die omstandigheid waarin hy is, of hy het of hy nie het nie, of hy oorvloedig het of hy min het, te veel het, te min, maak nie saak nie, of hy honger het, of hy kleer het, of wat ook al, of hy in die tronk sit, of hy buiten is, of hy gestenig word, of hy gegooi word met klippe, en hy word met stokke geslaan, en hy word met 'n Romeinse kats geslaan, 5 keer soos Jesus eenmaal geslaan was, maak nie saak nie, hy sê ek het geleer, om ver genoeg te wees in die omstandigheid waarin ek myself bevind. Want ek is tot alles in staat deur Jesus Christus wat my die krag gee. En dan verduidelik hy hoeveel keer hulle al in sy behoefte voorsien hierdie gemeente en hy prys die Here daarvoor en hy beloof hulle dat God in elke behoefte van hulle sal voorsien en vervul na die rykdom van sy heerlikheid, omdat hulle gedink het aan hom. Maar hoe kon Paulus het reg kry om in al sy omstandighede te geleer om ver genoeg te wees? Hoe kon hy dit doen? Wat is die groot geheim in Paulus se lewe gewees? Kom ek sê vir jou, wat was die groot geheim in Paulus se lewe gewees? Die teenwoordigheid van die Here. Die teenwoordigheid van die Here. Hy het geleer om ver genoeg te wees met die omstandigheid waarin hy homself bevind. Want hy het geweet, God is met hom. Vir hom was dit meer belangriker om te weet dat God met hom is. Onthou julle wat het Jesus vir hom gesê een aand? Hy sê, Paulus, gaan, maar jy moet nie vrees nie, want ek is met jou. Ek het baie mense in hierdie stad, hulle sal jou help. Ek is met jou. Ek is by jou. Jy is nie alleen nie. Ek is saam met jou. Ek is by jou. En dit laat my dink aan Dawid. Wat 'n godsman is dit nie gewees nie. En hiermee wil ek volstaan. En ek kan nog baie dinge sê, en ek veronderstel om nog baie dinge te sê, maar gaan hier volstaan vandag. Ons, ek en jy, moet in alles dankbaar wees, as wat die Bybel ons leer. Of ons nou het, of ons nie het nie. Of ons sukkel of nie sukkel nie. Ons moet leer om ver genoeg te wees, en ons moet leer dat as God met ons is, dan het ons alles wat ons nodig het. As God met ons is. En hy sê, hy sal ons nie begewe en ons nie verlaat nie. En hy sê, soek my en my koninkryk en ek sal die res vir julle gee. En Paulus is my 'n goddelike voorbeeld. Maar ek wil vandag afsluit met Dawid. Wat was Dawid se gebed? Psalm 63 vers 1 en 2. 'n Psalm van Dawid toe hy in die woestyn van Juda was. Ek moet daai lees want ek wil hê jy moet sien wat Dawid hom bevind. Hy bevind hom in die woestyn van Juda. Hy is in die woestyn. Dit sê vir my twee dinge. Een, daar's nie water nie. En twee, hy het nie kos nie. Hy het nie water nie en hy het nie kos nie. Maar kom ons hoor wat bid hierdie man. Want as God met jou is, is alles reg. Dan sal hy jou deurdra. Kom ons hoor wat sê hy. Hy sê in vers 2, O God, U
is my God. U soek ek. My siel dors na u. My vlees smag na u. In 'n dor en uitgedroogde land sonder water. Hy bid nie vir kos of vir water nie. Hy bid en sê, Here, u is my God, ek soek u. My siel dors na u, my vlees smag na u. Met sy hele wese smag hy na God in sy omstandigheid waarin hy is. Want hy weet, met sy God spring hy 'n muur. Met sy God loop hy 'n bendestorm. Al val daar duisende links en regs, na hom toe sal het nie kom nie. Hoekom nie? Ek is met jou. Ek is met jou. Ek is met jou. Ek moet hierdie versie lees en dan julle groet vandag. O kind van die Here, ek weet waarvan ek praat as ek nou vir jou sê, ek weet ook wat het is om niks te hê nie. Alles te verloor. Min te hê. O, baie te hê. Dan minder te hê. Ken die pad wat om geloop. Baie van julle wat nou na my luister, ken ook hierdie pad. Julle loop dit dalk nou. En dan laat ek vir jou vandag sê, raak God bewus. Moenie 'n duiwel agter elke bos uitskop nie. Raak God bewus. Hoor hierso, ek sluit hiermee af. Vers wat julle ken hierdie vers uit julle kop uit. Jesaja 41 vers 10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Halleluja. Prys die Here. Kyk nie angstig rond nie. Weet jy hoeveel mense lê in angs? Verskriklik baie. Verskriklik baie mense. Mense ontwikkel fel ekseem van depressie en stres en angstigheid. Kan ek nie tot rus te kom nie. Vrees die dag van môre, vrees vir vanaand, vrees oor alles. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. God verbind hom, weer eens hier, om te sê, hy is ons God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou, met my reddende regterhand. En kind van die Here, kom ons soek die penning in ons lewe wat verlore gegaan het. Daai penning noem ek God bewustheid. Hoe bewus is ons van hierdie waarheid en feit dat God met ons is? En dat hy ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat nie. En dat ons moet tevrede wees in die omstandigheid waarin ons is. Want hy sê, ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Beteken dit, ek moet nie iets doen omtrent my omstandigheid nie? Nee, dis nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê, wees net tevrede. Moenie begin verwyte rondslinger nie. Moenie begin vinger wys. Ja, ook selfs na God toe nie. En sê, Here, waarom het u nou my in hierdie ding laat kom? Kom ons dank God vir dit wat ons het. Praat nou die dag met 'n ander man wat, hy het nie baie nie, hy het min. Ek sê, hoe gaan dit? Hy sê, het gaan goed. Hy sê, ek het vanmôre wakker geword en die Heer het my suurstof in my longe gegee. Dit gaan goed. Wat 'n getuienis. Wat 'n getuienis. En ek weet, ek kan sien, hy het nie baie nie. Hy het min. Hy het baie min. Hy het verskriklik min. Maar hy is dankbaar. En hy is bly. Hy het nog 'n dag wat hy saam met sy God 'n pad kan stap. Kind van die Here, kom ons raak bewus van God se teenwoordigheid in ons lewe 24/7. Kry daai penning vandag terug in jou hart. Kry hom terug. Vat hom vas en sê, dis myne. Ek het jou amper verloor, maar jy is myne. Haal kom terug en weet, God sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Vader, baie dankie vir hierdie goddelike genade wat ons ontvang het vandag.
om na hierdie boodskap te kan luister. Dankie vir die genade dat U vir ons nog 'n pening kon openbaar wat ons dalk verloor het. Dalk nie. Maar hoe dit ook al sy, Here, ek wil nie hierdie pening verloor nie. Ek wil nie die bewustheid om te weet dat God met my is, wil ek verloor nie. Want met God spring ek 'n muur. Loop ek 'n bendestorm. Vader, ons prys U. Ek net vandag vir U sê, U is wonderlik. U is 'n wonderlike God. Ai Here, binnekort sal ons U kan aanbid en ons sal U kan aanskou en ons sal U kan sien. Ons kan nie wag vir daardie dag nie. Here, ek bid vir hart tot hart. Help hulle om bewus te wees van hierdie feit. U is met ons tot aan die volëinding van hierdie wêreld. Ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Kind van die Here, jy moet 'n wonderlike Saterdag hê. As jy in Suid-Afrika is, dan weet jy in hierdie tyd is baie koud. As jy in die noordelike halfrond is, dan is jy op pad somer toe. Baie geluk daarmee. Ons winter kom. Maar hoe dit ook al sy, waar jy ook al is, wees net bewus daarvan. God is met jou. Tot ziens. Tot maandag.